Goeie dag aan elkeen. Ons gaan vanmôre begin met 'n splinternuwe onderwerp in ons oggendoordenkings. En ek voel dit so sterk op my hart om saam met jou 'n oorsigtelike studie oor die boek Openbaring te doen. Hoeveel keer het jy al gehoor, "jong, jy moenie Openbaring lees nie. Dis 'n toeboek. Die boek gaan jou in Bybelstryd bring." En weet jy dit bring by my die vraag op Is dit werklik 'n toeboek? As die naam van die boek, die teenoorgestelde sê, die Grieks is apokalipses om te onsluier, om bekend te maak, om te openbaar, dan kan dit mos onmoontlik nie 'n toeboek wees nie. Die boek Openbaring word deur die eeue hoofsaaklik op twee maniere geïnterpreteer. En dis hier waar die probleem dikwels ontstaan. Daar is die mense wat die boek allegories interpreteer. Met ander woorde, die boodskap van die boek word geheel en al sfergeestelik. In elke gedeelte wat 'n mens lees, moet jy gaan soek na die dieper geestelike betekenis. En as jy die kommentaare van mense lees wat hierdie boek allegoriseer, Dan kom jy agter daar is verskriklik uiteenlopende interpretasies en dit maak mense ontsaglik deur mekaar. Maar Openbaring word ook letterlik geïnterpreteer. Anderwoorde dit word beskou as 'n profetiese boek wat die toekoms aan ons openbaar. En dis presies wat Hoofstuk 1 vers 1 vir ons sê: die openbaring van Jesus Christus wat God hom gegee het om aan sy diensknegte te toon wat gou moet gebeur. Dit is 'n toekomspoenbaring. In die lig hiervan kan ek nie anders as om openbaring letterlik te interpreteer as 'n profetiese geskrif waarin God aan ons kom wys het wat die toekoms vir ons inhoud. Ek het vir 28 jaar van my lewe het ek probeer om Openbaring se boodskap te vergeestelik. Ek het baie Bybelstudies daaroor bygewoon, baie boeke daaroor gelees en vir 28 jaar het hierdie boek vir my geen sin gemaak nie. Totdat ek op Radio Kancel voorgestel is aan die prediking van Dr John MacArthur en ek deur sy prediking uitgevind en ontdek het dat die boek Openbaring letterlik verklaar kan word en die boodskap van hierdie wonderlike geskrif het vir my oopgegaan ek het begin verstaan wat die Here vir ons hier in skryf en ek wil graag vir John MacArthur in hierdie verband aanhaal hy skryf normal natural literal interpretation is the only way to stop abuse of scripture. Nou die boek Openbaring verdeel sigself in 3 dele. En ons vind hierdie indeling in hoofstuk 1 vers 19. Daar lees ons: Skryf die dinge op wat jy gesien het, die wat is, sowel as die wat gaan gebeur. Ek gaan vers 19 stukkie vir stukkie uit die Griekse Bybel deel en dan die letterlike vertaling. Die eerste, graphon un Hades, skryf die dinge wat jy gesien het. En dit is hoofstuk 1. Dan die tweede deel van die vers, kai h e sien en die dinge wat nou is, die hede. En dan die derde deel van die vers, kai hamelei gnesthai metatauta en die dinge wat na hierdie dinge sal gebeur die toekoms met ander woorde in hoofstuk 1 het ons die verskyning van die engel aan Johannes op die eiland Patmos hy deel die boodskap aan Johannes mee hy sê dis 'n toekomsopenbaring oor die dinge wat gou moet gebeur en dis ook 'n heerlike visioen van die Here Jesus in sy heerlikheid en die dinge wat nou is hoofstuk 2 en 3 en hoofstuk 2 en 3 gee vir ons profeties pragtige verloop van die kerkgeskiedenis oor die afgelope 2000 jaar en die dinge wat na hierdie dinge moet gebeur hoofstuk 4 tot 22 met ander woorde Alles wat na die kerkgeskiedenis of na die bedeling van die kerk sal gebeur, is dan daar vir ons opgeteken in hoofstuk 4 tot 22. Ek gaan so oorsigtelik as moontlik deur Openbaring saam met jou werk en tog probeer om die boodskap van hierdie boek so goed en so deeglik as moontlik saam met jou te hanteer. Kom ons dank net die Here. Hemelse Vader, Baie dankie vir hierdie wonderlike boek en u woord. Dankie ook vir die belofte dat elkeen wat hierdie brief lees en dit in sy of haar hart bewaar, die seën van die Here sal wegdra. Ons wil u vermore aanbid dat u vir ons ook die toekoms op so 'n kosbare manier kom openbaar dit. Ons aanbid u in Jesus naam. Amen. Geseënde dag, tot môre DV totsiens.